Goeiemôre, dit is die 17de April en ek het weer 'n geleentheid om in jou lewe in te praat. Wat 'n groot voorreg is dit nie. Nou ja, gister kon ek nie, gister was so 'n besige dag. Gister is my bedieningsdag, Dinsdag het ons manne van die woord vroeg in die oggend. Julle ouens wat in Pretoria bly en so laat slaap, julle kan gerus by ons aansluit. 6:00 die oggend tot 7:00 hierso in Moroletta Park. Wat 'n groot fees. Nou ja, as jy wil weet, nader weet, waar kan jy my kontak kry op my e-pos davie.spies@gmail.com en ek sal vir jou alles vertel. Dit sal 'n wonderlike groot voorreg wees. Nou, ek wil gou met jou praat vanmôre oor iets anders. Miskien is jy vanmôre daai ou en ek praat nou van daai ou. Miskien is hierdie boodskap vir jou. Daai ou wat vermoeid en belas is. Belas beteken al die laste van die wêreld is op jou. Vermoeid beteken jy worry. Jy is bekommerd, daar is nie 'n oes op pad nie, jy weet nie hoe gaan jy deur hierdie ding kom nie. Daar is baie skuld by jou voordeur, daar is moeilikheid in jou huwelik, daar is moeilikheid by jou kinders. Ek weet nie alles nie, ek is nie die boodskapper. Ek wil vanmôre vir jou die woord gee. Wat sê die woord vanmôre dat ek vir jou moet sê? Nou, ek wil hê, as jy jou Bybel het, kan jy saam met my lees, maar ek dink jy onthou. Ek gaan vir jou lees uit Matteus 11 uit. Matteus 11 vers 28. Sê jy dit onthou? Onthou wat hy sê, kom na my toe. Wat beteken dit? Dit beteken jy daar aan die kant, wat so ver van my is, kom 'n bietjie nader na my toe. Ek het vir jou die antwoord, sê Jesus. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Ek sê julle rustig maak. Ek sal alles uitsorteer. Kom 'n bietjie na my toe. Dan sê, neem my juk op julle. Nou, die kinders weet nie wat 'n juk is nie. Nou, 'n juk is iets wat jy om jou nek sit, twee osse, en dan trek hulle 'n swaar vrag. Nou sê hy, haal hy juk af, gee dit vir my, ek sal dit vir jou vat. Is dit nie wonderlik nie? Hier is jou belofte van die Here vanmôre vir jou. Hy sê, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. Want my juk is sag en my las is baie lig. Nou ja, daar is hy nou vanmôre vir jou. Ek het hom vir jou gelees. Dit staan in die woord van die Here. Miskien is jy vanmôre op 'n plek wat jy voel, "Wag, ek kan nie aangaan nie. Ek weet nie. Here, miskien wag ek net vir 'n woord." Hier's die woord. Matteus 11. Hy sê dit vir jou baie duidelik. Moenie bekommerd wees nie. Die Here sê, "Kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is, kom na my toe." Ek weet dit is verskriklike moeilike tye. Daar is nie werk nie, die omstandighede is 'n bietjie taai in situasies, alles het duur geword, nuidig. Ek raas ek met Leonora omdat sy 1000 rand se krydeniers gaan koop, tot ek self sien dat daar net 'n paar goedjies maar in daai ou sakkie of wat is. Dit het geweldig duur geword. Basiese dinge het baie duur geword. Nou, ek weet nie waar naartoe dit gaan nie, maar al wat ek weet is, ek en jy moet maar net naby die Here aan bly. Ek weet nie hoe gaan dit werk nie, maar ons kom net vandag terug en sê, Here, ons kom na u toe. Almal wat vermoeid en belas is, ons kom na u toe. En dankie dat u ons nie sal wegstoot nie. Ek sit nou en dink, ek het 'n videoetjie gesien van iemand wat 'n bedelaar is, wat daar gesit het en toe gekom het by die ryk man en hy steek sy hand uit, "Asseblief meneer, help my." En hy het sy hand weggestoot. Nou ja, dis 'n baie moeilike een daai. En die ergste van alles is dat daai arme man kon nie kos vir die dag kry nie. Omdat hy die persoon in wie hy hoop gesit het, het hy gehoop dat die persoon sal hom help. En ek dink, hier is vir ons 'n baie duidelike toon met dat Jesus nooi ons uit. Almal sê, almal wat vermoeid en belas is, kom na hom toe. Hy sê vir jou gee. Tot vandag toe het hy voorsien. Sy rekord is onbekend, is onverskrokke, dis regtig daar's nie 'n letsel op sy rekord nie. Dit is wie hy is. Vanmôre nooi hy jou uit. Kan ek vir jou bid vanmôre, Here? Baie dankie vir die woord. Dankie dat u vanmôre vir ons sê, almal kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. My juk is sag, sê u Here. Dankie dat ons weet u is ons bron. U is ons krag, u is ons herder, u is ons rots. U is ons voorsienaar. U is ons geneesheer. Dankie Here. Ons het u so nodig. Dankie dat ek vir iemand kan seën vandag, vir iemand kan bid vandag. Iemand wat in diep moeilikheid is, diep waters deurgaan. Dankie Here, u steek u hande uit na iemand toe. Dankie daarvoor in Jesus Christus se naam. Amen en amen. Mag jy 'n wonderlike geseënde dag hê. Mag jy weet dat Jesus jou baie baie liefhet
En ek sê dit altyd en ek sal dit altyd sê, dat jou toekoms is in jou mond. En spreek lewe oor jouself. Ek spreek lewe oor my en ek spreek lewe oor jou. En ek sê vandag vir jou, ons, my en jou, se beste lê verseker nog voor. Tot ziens, tot de volgende dag.